Ek het nou hier deur geloop, hier deur die huis. Dit is die hoofwoning van die eienaar. Trofeekamer en met 'n pragtige uitsig op die swembad, en het jy al so 'n TV gesien in jou lewe? Ja, so iets gesien. En kan ons 'n bietjie hierdie deur oopmaak. En daar is 'n klein swembadjie. Daar is ook nog 'n swembad en het jy hierdie pragtige uitsig hier op die. As jy meer foto's van dit wil sien, WhatsApp of wat dan ook al. So vreeslike lang reguit huis hier. Gaan nou om die huis loop. So lekker mooi groot uitsig. 4 of 5 kamers. Hier is, kom ons sê, 1, 2, 3, 4. Hier sit soos 6 slaapkamers. Ek gaan nou nie by elke slaapkamer in. Jy kan self gaan kyk, hier's 'n badkamer in hierdie ene en dan het jy hierdie lekker uitsig. So elke kamer het hierdie uitsig op die swembad. Kom ons gaan kyk net hier. Hierdie kamer het nie 'n badkamer. Hier is nie 'n badkamer in hierdie kamer. Met uitsig hier op hierdie swembad. En hier is die hoofslaapkamer. Die toegangsroete hier na die 1100 hektaar plaas hier naby Thabazimbi is 'n reguit lyn af tot binne in die grond. En julle, dis die heel eerste keer dat ek hier op hierdie grond kom en ek was nog nie voorheen hier gewees. So wat jy nou hier sien, dit sien ek ook vir die heel eerste keer. Kry jy al daai gevoel dat jy op die plaas is? Ek wil net vir jou bekendstel aan al my passasiers, aan al die mense wat saam met my hier kom wanneer ek gaan plase lys. Hier's die eerste ene. Daar's nog iemand en hier's nog iemand agter my. Hierso as ek ry ek nou net sommer by die, hier seker by een van die bure, Njalaatjies. My naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. As jy dan dink om die grond in die mark sit te verkoop, Ek sal op enig ten minste 600 plase, enigiets van Dwaalboom, Maastroom, Naboom en alles tussenin. Jy moet realisties wees met die prys. Dis al. 'n Manier hoe jy weet jou grond is te duur, daar's stilte. Jy kry nie antwoorde nie. Dink maar net, as jy verkoop en jy wil op 'n ander plek koop, gaan jy die verkoper op die ander plek grond wil finansier? Presies. Die plaas het toegang van die teerpad. Dis 'n diep binneplaas met geen hekke tot voor by die ingang. Die veld bly stil vanaand. My hond se kop rus teen my hand. Sterre wat ons albei verstaan en wind wat sing, maar niemand hoor. Waar stilte my naam aanken, waar ek nog bestaan. Die nag onthou wie ek was, voor alles vergaan. Hoor jy dit al? Die stilte. Is dit al onder jou ingekruip? Wat wil julle vandag eers sien? Wil julle daardie kamer sien? Wil jy daai onthaalgebied sien of wil jy die Impala kamer sien? Wel, ek het sommer namens jou gekies. Ons gaan die Impala kamer hier bekyk en hier gaan ons eers in, want jy weet wat, want ek was al klaar daar agter gewees. En ek het daai deure gevoel, dis daai deure, daai skuifdeure is al reeds toe. Ons gou hier in. Kyk die ligte, lyk my die krag is af. Daar is 'n TV, jy kan dit nou nie sien in die donker en daar is 'n wifi ook. Hier is twee kamers. Hier is net daai uitsig daar, daar's 'n spring, daar's kinderspeelterrein en hier is ook twee badkamers met 'n stort buite. En kom ek maak altyd die toilette se deksels toe sien, want as mens, ek maak altyd die toilette deksels toe, want jy weet nooit wat spring daar in daai toilette, dan sit nou weer die helse operasie om daai toilet skoon te maak. Uitsig, hier is daar is die onthaalarea, onthaalgebied, hier is 'n paar chalets. Ons gaan 'n bietjie hier by die voerkuil in. Daar's twee van hierdie soort van geboue. Ek het was en wat jy hier kry is hier is 'n so woonkamer met 'n kroeg en dan het jy hierdie mooi uitsig hierso met waar die bokkies kan gaan drink, waar voer en braaiplekkie. Daar's wifi en hier's 'n lugverkoeling in die kamer en dan het jy dan is hier ook 'n kombuis. Daar is 'n paar kamers. O ja, en hier is 'n sonenergie stelsel. Die hele ding is op sonpanele. Hierso is daar's batterye en daar aan die ander kant is ook onafhanklike sonenergiesisteem. So ja, hier is die ingang en dan het ons hier die kamers. Hierso is 'n paar badkamers, drie badkamers en dan het ons hierdie drie kinderkamers. Jacuzzi. Hierdie ook 'n skuifdeur was. Hier 'n skuifdeur was. Ja, hier is ook 'n TV uit die voerkuil uitgaan, dan kry jy hierdie uitsig. Dan gaan nou 'n draai ry deur die plaas, dan kan jy 'n bietjie meer van die grond en van die terrein sien. So, my naam is Groot Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond, as jy dan net gemak sit te verkoop, praat met my. God gaan wel jou gebed verhoor om 'n koper te kry. Al wat jy moet doen, is jy moet die prys net realisties maak. Dan kry jy vinnig 'n koper en dan word jou gebed verhoor. So vir as jy gelowig is en as jy iemand is wat jou aanbeveel dat jy kan nie jou plaas vir so min verkoop dan vir daai prys verkoop. Vra daardie persoon om maar sit, maak jy aan, koop jy dan die grond. Verskeie fases waardeur verkopers gaan voor hulle verkoop. En ek noem dit pyn, fases van pyn, en daai pyn is finansiële pyn. Daar's die eienaar se persoonlike huis en ons gaan nou 'n draai ry. Ek sweer, ek voel jou steeds so naby. Die koue wind neem oor. Dit neem oor. So ver weg, die slang reeds heen en ek bly wag tot daardie dag dat ek jou huis toe bring. Weet ek wag op Baie mense sal wil weet of vir mense hierdie water wat op die plase is uit die boorgate kan drink. Wel, hier gaan ek nou die water uit die boorgat uit drink. Sien, kyk hier, die water het 'n wit. Daarin is dit kalk. Wat is dit? Gaan ek dit kan drink? Dit het so gips smaak gehad. Dit voel soos iets in daai water is. So nee, ek dink nie hierdie water is drinkbaar. Ek het ook nie vir die eienaar gevra of 'n mens die water kan drink. Maar nou gaan ons 'n bietjie verder gaan, dalk my drone vlieg net deur die res van die grond. So koud sonder jou. Altyd in my gedagtes hoor ek jou. So ver weg, is lank iets hier en ek bly wag. So ver weg, is lank iets hier en ek bly wag tot daardie dag. Wil jy by Buffelkamer ingaan of wil jy net gewoon die foto's kyk? Kom ons gaan, kan ek vir jou die foto's stuur van hierdie plek. Dan kan jy, dis 'n braaiplek. So elke kamer lyk vir my het sy eie, elkeen van hierdie plekke het sy eie braaiplek. Lyk soos 'n drie slaapkamer gesinseenheid, familieeenheid. Hier is 'n vir jou opstandige tiener of vir 'n tienerkamer en dan jy vir as 'n ouma kom, as ouma hier in hierdie kamer. Oupa en ouma is in hierdie kamer en hulle eie badkamer. Was nou nog nie daar gewees, maar ek glo daar gaan ook nog kamers en slaapplek wees. So hier's baie slaapplek vir iemand wat dit nodig het en wat so iets wil doen. As jy met groot groepe wil werk, is jy op die regte plek. Ek loop weer waar die spore praat. Die grond herken nog elke saak. Jou asem was my kompas stil. My maat, my hond, my wil. Die wind het jou naam gehou tussen gras en skadublou. Jy het nooit gevra om te bly, maar jy het nooit gegaan sonder my. Stilte my naam ken en vlamme weer begin. Ons kyk na dieselfde ster, jy en ek, sonder grens, sonder eer waar tyd vergeet om te tel. Daar's ek en jy in die veld. Ek hardloop nog langs jou spoor. Ek reik jou hand, ek hoor jou hoor. My wêreld was jou voet, jou stem. Jou jaag, jou rus, jou hemel, hemel in my Wys hoe ken. dit lyk. Hier is die kamer. Jy het nooit beloof Ah, hier is nog om te uitsig. bly, maar ek beloof om jou Hier te gaan lei. dit kry al Deur daai koring, deur koue, op die deur plaas vuur, gevoel. my hart was jou siel. My enigste Jou assistent hier is stilte my myself. naam ken. Professors en dokters en so, hulle bly by die huis. Ons kyk na ja, dieselfde hier is- ster, jy Hier en is 'n ek, sekere badkamer, sonder hier is 'n grens, badkamer. sonder Hier is eer slot. waar tyd Kom hier daar. vergeet Ek gaan nou net 'n bietjie met my bakkie in om die veld te ry. Ek gaan tel. jy kan natuurlik WhatsApp, dan stuur ek Daar's jou ek die en jy foto's van die plek, want dit is en die veld. dit gaan bietjie lank wees om deur Ek alles het geskiet te kyk. vir Ek het hierdie uitsig lewe, daar sy. maar het Droom jy geleef van vir vertroue. van so 'n plek? Net nog 'n ding is, as jy mense as jou grond Ek op gejaag grond en mark sit en vir wil koop, die enigste rede, enigste ding wat grond en mark verkoop is die prys. Dis al, daar's niks anders. As daar stilte is, dan weer is die prys. You know? En ons kyk, hier is Die hemel vuil, is af en iets vir almal, so is dalk 'n restaurant of 'n eetplek gewees. So hierdie plek is ideaal as jy outfitter is en jy weet, Amerikaners het baie slaapplek. Alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, soos die wildstalle, die water, wat jy alles daar hier kry vir die prys. Dit kry jy met jou in die beskrywing sien. En ek het ook op my lys, wil jy ek het by my lys klim. Nou, ek was al op plaas gewees, ek was op kampie, maar dit is eintlik ons haar Jy was gaste. nie my hond, nie Maar, vegter. Jy was my hart Dalk is die se ja, partners gewees. Под сенью мопани деревьев, где шепот ветра слышен мне, я иду по красной пыльной тропке вслед за отцовской судьбой. Я слышу голоса прошлого в скрипе старых ворот и знаю, здесь мой дом, моя кровь, мое благословение. Где зовет меня лес в огнях вечерних, где звезды висят фонарями. Dit is vandag, is dit 'n Maandag, is dit 'n Dinsdag? Dit is 'n dag, maar is 'n weeksdag en dit is, ek dink is 29 September vandag. So jy kan self gaan uitreken wat soort van dag vandag is. Hier in die middel van die grond, dit is ten volle met wildheining. Nou net vir die eerste keer hier deurgery en hier sien ek hier's 'n waterpomp met 'n sonpaneel. So ek weet nie waar hierdie water heen gaan, waar dit gepomp word. Maar stel je voor as jy jou hond Bossie, jou hond genaamd Bossie, Jack Russelltjie, met die deur met die cruiser, jy leef die droom. Onthou net, 'n droom kos geld. Alles wat jy hier sien, kos alles geld. Dis nie gratis. Daai herberg wat jy moet wat jy so van droom, daai grasdakke, daai rietdakke moet in stand gehou word. Daardie tuin moet in stand gehou word. Alles moet gevee word, alles kos geld. Droom lyk baie lekker, maar daai droom kos ook geld.